Hallo vrienden, vandaag is zaterdag 5 September 2020. So rukkie terug sit ek een video op. Het om my hart uit te praat en ek glo namens baie mense te praat van oor hoe ons voel en waardoor ons gaan. En baie mense het saamgestem. En so hier en daar is daar iemand wat teenstrijdig is. En ek verstaan elkeen se punt. Maar gedurende hierdie lockdown het baie mense voor die TV gaan sit. En maar net aanvaar om verder gedoktrineerd te word deur wat die TV kassie sê. As ek my Bybel lees, dan verstaan ek die woord van God, hoe God die mense gehelp het wat op hom vertrou. Het sy woord nog altyd gesê, bekeer jouself, keer terug na my toe en ek sal jou troos, ek sal jou verskoon, ek sal jou herstel. Hier gaan ons mense en hulle gaan oor see, hulle gaan praat met hierdie constitutie en met die commissie en met die organisatie. En vanochtend toe ek my stilte tyd doen, toe maak ek oop weer eens waar die woord sê by Jesaja 31, hoekom gaan ons na hierdie mense toe? Is God nie wys nie? Hoekom gaan we sit ons vertroue in hierdie mense terwyl ons God moet raadpleeg? Het God dan verander dat hy ons nie sal leiding gee nie? Het God dan verander dat ons op mense moet staat maak in plaas van hom? Het God dan verander om ons nie weer op te tel soos hy gedurig gedoen het in die tye wat die Bybel geskryf was? Keer op keer het hy sy mense opgetel wat op hom vertrou, wat hom roep. En het sê nie net op een plek dat ons moet onsself reinig, ons moet onsself bekeer. Dit sê op plekke in die Nuwe Testament as ook in die Ou Testament. Hoekom wil ons mense raadpleeg wanneer ons God moet raadpleeg? Hoekom wil ons mense vertrou wanneer ons op God kan vertrou? Jy sien, want die wêreld het ons nou al so ingestel. Het ons nou al so gedoktrineer. En ons aanvaar hierdie leuns. En ons val selfs ons eie broers en susters in geloof aan. Want dit is wat die breinspoeling doen. Hierdie breinspoeling kom nie van gister af nie. Hierdie magte wat het beheer is nie vlees en bloed nie. En jy as 'n gelowige behoorde te weet, as jy glo wat in God se woord staan, behoort jy te weet dat boosheid is net so realiteit soos wat Jesus Christus is. En dit is wat ons glo wat die verskil maak. En dit is wat ons doen wat die verskil maak. Jy weet hoe Israel wegvlug van Egipte af, nadat Israel gesien het wat se wonderwerke God kan doen deur die pla wat op Egipte neergekom het, hoe Israel gesien het hoe die eersgeborene sterwe in Egipte en hulle eersgeborene sterwe nie omdat hulle die bloed van die lam op hulle deure gesmeer het,
Dink jezelf in. Hoe het die mense gevoel in die dag? Die doodsengel loop deur hulle, verby hulle, om hulle, en neem. Hy neem weg. Hy neem weg. En hulle sien het. Maar hulle glo en vertrou. En toe hulle voor die Skelfsee kamp, het God vir Moses gesê, vandag gaan hy vir hulle wys, hoe verlos hulle hom, hoe verlos hy vir Israel van die Egiptenare af. En Moses se vertroue was in God. En toe hulle sien, hier kom die Egiptenare, toe raak die volk bevrees, en hulle sê vir Moses, hoekom het jy ons na die woestijn toe gebring om hier te sterwe? Skielik glo hulle nie meer nie. Vergeet hulle van al die wonderwerke wat hulle gesien het plaasvind. Skielik sien hulle die storm, sien hulle die vrees. En Moses sê vir hulle, wees stil. Vertrou op God. Maar God sê vir Moses, wat het ek met jou te doen? Steek uit jou hand. Rig jou staf na die see. En Moses het geluister en gedoen wat God sê. Hy het nie gedoen wat hy self vir hom dink nie. Hy het gedoen wat God sê en die see het oopgemaak en Israëliete kon op droë grond loop. Want as het nat grond was, sou hulle stadig beweeg het. Maar het was droë grond. God het voorsien. Maar God wou gehad het, dat Moses sy hand moet optel in vertroue en sy deel doen. En vertroue met God, met die leiding van God, is Israel deur die see. En toe sien hulle hoe die Egiptenare verdrink in die selfde see waar deur hulle geloop het op droë grond. Hulle sien nog een wonderwerk. Hulle sien die hand van die Allerhoogste God. En toe hulle deur die see is en hulle gesien het die Egiptenare val, het hulle God geloof en geprys. Hulle het gesing en gejuig. Hulle was met blye harte. En een rukkie daarna kom hulle by Mara en hulle is dors. En weer eens beklei hulle met Moses. Weer eens is hulle sonder geloof. En Moses roep na God en God sê vir hom, daar is een stuk hout, gooi dit in hierdie bitter water. En die bitter water het drinkbaar geword. Want jy sien, ons moet daar sê vir God se woord. En Jesus Christus, die lewende woord, is die een wat hy dors vir ons gaan les. Want hy stuk hout wat in die bitter water gegooi is, is een teken van die houtkruis waarop Jesus sy lewe vir jou en my gegee het. Sy bloed is daar vir jou om gereinig te word. En daarom
is het van belang dat jij je hart reg maak met God die Vader. Keer terug. Keer terug in geloof. En jij zal verskoon word. In Jesus naam. Onthou, as jy jou eie Bybel lees, sal jy nie mislei word nie. Groete.